Ek geskiedel daar Jubern. Ek groet julle uit Patmos Studio uit. Goeiemôre. En my nommer gaan onder aan die skerm verskyn as enige iemand my wil kontak, julle is baie baie welkom. Viroggend wil ek met julle ietsie deel wat julle dalk self baie keer oor wonder. Mense het baie keer in jou in jou lewe of selfs in jou huis iets wat wat verkeerd gaan, almekaar verkeerd gaan en dan vra mense altyd Here hoekom, hoekom. Nou vir môre wil ek met julle deel oor 'n erfstuk wat ons in ons huis gehad het, wat 'n vervloeking was. Dit was 'n skildery geweest wat my skoonpa uit die tweede wêreldoorlog uit voordat hulle die die museum in Aosta in Italië gebombardeer het, het die soldate ingegaan en hulle het skilderye gevat. Hulle die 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 museum geplunder en so het my skoonpa 'n skildery gevat en hy het hom uit sy raam uit gehaal, hy het hom opgerol en in 'n silinder ingesit want luister baie mooi, hy het hierdie skildery begeer. Die skildery was baie onbekende uh, skilder uh, skilderaar geweest, maar dit was 'n man dieselfde man twee keer geskilder een keer op die voorgrond wat hy wat hy jonk is met vuur in sy oë en 'n uniform aan het 'n soldaat op die agtergrond is dieselfde man hy's oud hy het geen lewe mee in sy oë nie die voorgrond waar hy jonk is en vurig met die oë is die alpe baie duidelik geteken sigbaar op die agtergrond waar hy oud is is dit dof dit was die skildery so het hom opgerol en saam gedra in die oorlog die oorlog was verby hy het bly lewe hy teruggekom suidwes-afrika toe en so is hy getroud en so het hy hierdie skildery in sy huis ingebring skoonpaas oorlede ek dink op 47 jarige ouderdom aan 'n hartaanval die derde keer toe hy nou al 'n hartaanval gehad so het ons toe nou toe ons getroud is Het ons die skildery geerf van Gideon my man was die oudste. So hy het hierdie skildery gekry. Maar ek het nooit van hierdie skildery gehou nie. Daar was iets rondom die skildery wat my afgesit het. En as ons hom in die huis gehad het, mense wat ingekom het in die sitkamer het, het dadelik na die skildery toe gegaan. Petty het gesê, "Wow, wat is die storie rondom die skildery?" Ander het gesê, "O, my hare staan regop. Hier's iets rondom hierdie skildery wat nie vars is, soos ons nou sal sê." So die jare verbygegaan en ek het op stadium het ek 'n Italiaanse fotograaf in my huis gehad want ons het besluit ons wil hierdie skildery teruggee aan Italië want ons het net besef daar is iets snaaks rondom die skildery. Daar het ek hom afgehaal, daar het ek hom geberg, daar het ek hom weer opgehang soos ons maar getrek het. Toe kry ek 'n Italiaanse 'n uh, uh, fotograaf en hy kom neem toe nou af die skildery met die idee hy gaan terug Italië toe gaan dit adverteer en dan nou kyk wat se museum soek hierdie skildery. So het hy toe nou fotos geneem en op die ou einde het die film alles swart uitgekom. Niks het uitgewerk nie. Op 'n stadium het ek hierdie skildery afgehaal en swart plastieksakke toegedraai en onder 'n ou koperkartel ingedruk. Daai tyd het ons nog hierdie bedvalle gehad wat so oor die bed gehang het. So niemand kon sien daar is 'n groot swart plastiese sak onder hierdie bed. En dit was in die kamer gewees wat ons altyd die profeet my mentor daai tyd laat slaap het en hy het toe nou weer kom besoek by ons en hy stap in die kamer in en hy sit sy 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 tas neer en hy roep my en hy sê vir my wie het in my kamer geslap ek sê daar was niemand voorheen wat hy sê hier was iemand in my kamer ek ervaar sy gees ek sê Bonnie hier was niemand nie hy sê dis 'n man met twee koppe nou kan jy nou dink toe hy sê twee koppe toe besef ek maar dis die skildery met die man met die twee koppe onder die bed en toe haal ek die skildery uit en ek sê dis die skildery hy sê verwyder hierdie skildery raak ontslaaf van hom en ons het op die ou einde kon ons hierdie skildery het ons om geadverteer ons kon in Engeland by 'n by 'n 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 veiling van antieke skilderye kon ons oor 'n miljoen rand rant gekry het vir die skildery en ons het net besluit ons gaan dit nie doen nie hy moet terug gaan Italië toe want hy kom van daar af nou wil ek net vir jou sê in Josua 7 vers 12 staan daar baie duidelik geskryf dat die Here sê ek sal nie meer saam met julle wees nie omdat iemand van julle iets begeer het en van die buit gevat het van die oorlog En daar staan toe 'n man op en sê dit was ek gewees. Ek het 'n kroon gevat, ek het silwer gevat, ek het goue swaarde gevat. En die Here sê as dit nie verwyder word nie, verwyder dit uit die kamp uit. Ek is nie saam met julle nie. Partykeer het 'n mens iets in jou huis wat 'n erfstuk is, wat tog 'n vloek is. En beginne bid daaroor. En ons het beginne bid en ons het net besef maar hierdie is werklik 'n vloek. My man het by die dag vir ouder. En ouma het gesê vir sy ouderdom word hy baie goud gehouer oud. En net ons besef maar dit is die skildery, dis die man op die skildery met die oud en die jonk in op die ou einde van die dag het ek hierdie skildery na 'n uh, 'n uh, uh, veiling toegevat in Sandton. En hulle het hierdie toe ek inkom met in die skildery in die in die hotel waar hierdie mense dan nou uitgestal het, toes almal, wow, ons het die skildery, ons het hom, en ek sê so 'n watse skildery. En hulle sê maar dis die die skilderaar het net 3 skilderye geskilder. Die ander 2 het ons en hierdie een het ons nog al die jare gesoek want hy word vermis uit die museum uit. En ek het toe nou die skildery vir hulle gegee dat dit hom saamvat na 'n veiling toe, weer terug Engeland toe in op die ouene van die dag het hulle vir ons 'n bedrag gegee waarvoor die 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 die, die skuldery op die veiling gegaan het en hulle wil toe nou bank besonderhede hê en die gees van die Here het vir ons gesê jy lê vat geen geld nie laat hulle die geld vat en Italië toestuur dat dit 'n skenking is aan die museum. Die Aosta het toe nie meer bestaan nie, maar daar's toe nou 'n ander dorpies met ander museums en die geld het toe nou soontoe gegaan. Ja, en 'n mens betaal baie keer 'n duur prys vir ietsie wat jy gekry het, wat jy waarde aan hê en dan besef jy net hierdie was 'n vloek geweest. So as daar enige iemand is wat twyfel oor iets in jou huis wat jy gekry het of wat van elders afkom van 'n ander land af, Ons is so geneig om hierdie goed in ons huise in te bring van dis mooi en ons ken nie werklik die geskiedenis daarvan nie. So ek wil net vir julle sê, bid, vra die Heilige Gees, loop deur jou huis se bietjie en vra vir hom, wat is daar in my huis wat dalk kan veroorsaak dat ek aan hierdie ongeneeslike siekte ly, dat ek aan hierdie vinnige veroudering ly, dat ek aan hierdie huweliksprobleme wat ek het, finansiële tekort, wat ook al die probleem is. Ek glo die gees van die Here gaan julle lei. Wees geseënd.